Die engel se boodskap aan Maria. Jy luister na Klets in Afrikaans. In die klein dorpie Nasaret, lank gelede, het 'n jong meisie met die naam Maria gewoon. Maria was verloof aan 'n man met die naam Josef en sy was 'n goeie gelowige vrou. Sy het nooit verwag dat iets buitengewoons met haar sou gebeur nie. Maar een oggend het haar hele lewe verander. Maria was besig om haar gewone take te doen toe daar skielik 'n helder lig in haar kamer was. Sy het geskrik en agteruit gestap, maar toe het sy 'n engel gesien wat voor haar verskyn het. Dit was die engel Gabriël en hy het 'n vriendelike glimlag op sy gesig gehad. "Wees gegroet, Maria. Geseënd is jy onder die vroue," het die engel gesê. Maria was verward en bang. Maar Gabriël het voortgegaan. "Moenie bang wees nie, Maria, want jy het genade by God gevind. Jy sal 'n seun in jou baarmoeder ontvang en jy moet hom die naam Jesus gee. Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word. Die Here God sal hom die troon van sy vader Dawid gee en hy sal vir ewig oor die huis van Jakob regeer. En aan sy koninkryk sal daar geen einde wees nie." Maria het die engel met groot oë aangekyk en gevra: "Hoe sal dit gebeur? Ek het nog nooit met 'n man saam gewoon nie." Die engel het haar kalmeer en gesê: "Die Heilige Gees sal oor jou kom en die krag van die Allerhoogste sal jou oorskadu. Daarom sal die Heilige Een wat gebore sal word, die Seun van God genoem word. Kyk, jou familielid Elisabet, sy wat voorheen onvrugbaar genoem is, het ook op haar ouderdom 'n seun ontvang. En dit is nou die 6de maand vir haar, want by God is niks onmoontlik nie." Maria het haar moed bymekaar geskraap en met 'n stem vol geloof en nederigheid geantwoord: "Ek is die Here se dienares. Laat dit met my gebeur volgens die woord." En toe het die engel haar verlaat. Maria het dadelik geweet dat sy 'n baie spesiale taak van God ontvang het. Sy het Josef van die wonderlike nuus vertel en hoewel hy aanvanklik geskok was, het hy ook die woorde van 'n engel in 'n droom ontvang wat hom verseker het dat die kind wat Maria dra van God af is. Maria het die res van haar swangerskap met blydskap en dankbaarheid deurgebring, wetende dat sy gekies was om die moeder van Jesus te wees. Die engel se boodskap het haar lewe verander en die wêreld voorberei vir die koms van die Verlosser.